In Johannes 21 lees ons 'n vraag waaroor ons mooi moet nadink voordat ons dit antwoord. Ek wil juis vanmôre hierdie vraag aan die orde stel. My naam is Koos Adendorff en ek is verbonde aan die API Akademie. Na die kruisiging en opstanding van die Here Jesus het sy disippels na Galilea gegaan omdat hy hulle soen toe ontbied het. Daar gekom het hulle seker nie geweet wat om nou te doen nie en Petrus sê ek gaan vis vang. As van die ander wat sê maar ons gaan saam met jou. En so het hulle die nag uitgevaar op die see van Galilea, maar niks gevang nie. Volgende môre toe dit lig word, staan daar 'n figuur op die strand wat hulle toeroep. Het jy iets vir my om te eet? Hulle antwoord toe, ons het niks gevang nie. Hy sê gooi die net aan die regterkant uit. En toe hulle dit doen, toe vang hulle 'n groot klomp vis. Hulle het sommer geweet dat dit die Here Jesus is wat daar op die strand staan. En toe hulle daar aankom by hom, sien hulle 'n koelviertjie met vis en brood. En hulle saam met hom geëet. Nadat hulle geëet het, wend die Here Jesus hom tot Petrus met hierdie belangrike vraag. Simon, seun van Jona, het jy my lief meer as hulle hier? Petrus antwoord: Ja, Here, ek weet dat ek liefhet. Nou die Here Jesus het die vraag nog twee keer vir Petrus gevra. En toe hy dit die derde keer vir Petrus vra, het Petrus baie bedroef geword. Hy het presies geweet wat hier aan die gang is. Hy het die Here Jesus mos 3 maal verloën. Dit was asof die Here Jesus vir hom sê: Petrus, ek twifel aan jou liefde vir my jou gedrag en jou optrede is nie die van een wat my liefhet nie Petrus het mos voor die kruisiging vol bravade bely dat hy die Here sal volg selfs tot in die dood toe Maar toe dit op stuk van sake kom ook by 'n koolvuurtjie het hy die Here verloën toe die diensmeisie daar sê maar jy's mos een van hulle en hy sê ken hom nie Hierdie is dus 'n belangrike geleentheid in Petrus se lewe waar die Here hom die geleentheid bied om die saak met hom uit te maak. Vergifnis te ontvang en voort te gaan in sy diens aan die Here. Dis nie net aan Petrus wat die Here hierdie vraag vra nie, maar ook aan elke dissippel van hom, ook ons vermoure. Ons is ook mense wat ons geloof en in belyd het en ons liefde vir die Here verklaar het. Die meeste van ons het dit gedoen toe ons belydenis van geloof afgelei het. In wese het ons toegesê, Here, ek het U lief en ek sal U my hele lewe lank dien. Maar die Here moet dikwels ook na ons lewens kyk en sê ek sien nie altyd die getuienis dat jy my lief het nie. Ek twyfel aan jou liefste vir my. Het jy my lief? Hier so kom staan die Here dan ook vanmôre voor elkeen van ons met hierdie sielsdeursoekende vraag. Het jy my lief? Hierdie is 'n geleentheid om dit voor die Here te bely met skaamte en dat ons om dikwels deur ons optrede verloën om vergifnis vra en opnuut ons saak met die Here reg te maak. Ek wil nie nie saam met my dan hierdie gebed bid nie. Here Jesus, ons laat sak ons koppenskaamte. Ons optrede is nie altyd so dat dit duidelik blyk dat ons U liefhet nie. Maar daarom bid ons om vergifnis Maar ons wil ook vanmôre kom en sê ten spyte daarvan wil ons ons liefde vir u bely. Saam met ou Petrus daar op die strand wil ons vanmôre sê u weet alles. U wat in ons hart te sien. Jy sien ook daar die liefde wat ek vir u het. Ek het u baie lief. Dankie dat u ons eerste lief gehad het. Dat ons nooit aan u liefde hoef te twyfel nie. Spykerwonde in hande en voete vertel vir ons daarvan en omdat u ons so liefgehad het en vir ons sonde ook ons liefdeloosheid aan die kruis gesterf het kan ons vergeef word en ons verhouding met u herstel word ons loof en prys u daarvoor in Jesus se naam amen